Hartlike welkom aan almal vandag by dag 8 van ons dagstukkie reeks by Dagstukkie tuinroete. Ek is Naal Gemeyberg van die Homer campus in Port Elizabeth en dankie vir die voorreg om vandag met jou te kuier. Ons gaan vandag gesels oor Filippense 2 vers 6 tot 11. Jy sien, vir baie mense gaan die konsepte om lief te hê, met ander woorde liefde, en om te dink, met ander woorde om iets logies of verstandelik uit te klaar of vas te maak, nie saam nie. Vir baie mense is dit asof dit nie in dieselfde prentjie saampas nie. Nou in hierdie brief van Paulus sien ons juist die teenoorgestelde. In vers 5, die vers net voor die gedeelte wat ons vandag lees, sê Paulus, laat dan die gesindheid wat daar in Christus Jesus was, ook in julle wees. Van die Engelse vertalings vertaal dit as volg, think, be of the same mind, think, be of the same mind. Dit verduidelik vir ons so mooi, dat ons hierdie waarheid, wat hier gekommunikeer gaan word, dat ons oor dit sal dink, en dat ons dit sal vasmaak in ons lewens. Nou in die volgende gedeelte vanaf vers 6, kom ons by die hart van die saak, en dit is die gesindheid van Christus. Paulus praat hier met ons oor hoe dit lyk en wat dit beteken om soos Christus te dink en om sy gesindheid te hê. Die antwoord op hierdie vraag is natuurlik ook die antwoord op die vraag, wat is liefde? Hoe lyk liefde? Nou hierdie gedeelte wat ons vandag lees, is in die oorspronklike teks in gedigvorm geskryf wat bestaan uit twee helftes. En dis een van daardie gedigte en kunsvorms waar die klimaks in die gedig ook die laagtepunt is, wanneer vers 8 sê, hy het gehoorsaam geword, ja, selfs tot die dood aan die kruis. Hier is die vraag, hoe is dit moontlik, dat Paulus met hierdie oortuiging en hierdie oorgawe kan skryf in die tronk? Ek dink as mens die vraag vir Paulus sou kon vra, sou hy sê, die antwoord is, Jesus. Jesus is die rede. Hierdie gedig wat ek skryf gaan oor die wonder en die liefde van Jesus. As ons na Jesus kyk, dan sien ons, Jesus het nooit gedink, om God te wees is iets vir sy eie voordeel nie. Inteendeel, hy het in plaas daarvan om aan homself te dink, het hy 'n dienskneg, 'n slaaf geword. In 'n wêreld waar mense mag en gesag gebruik vir hulle eie voordeel, kom Jesus en hy dink en hy leef anders. So die groot verskil tussen die gesindheid of gedagtes van die wêreld en die gesindheid van God, sien ons reg deur die lewe van Jesus op aarde, maar veral aan die kruis. Hier sien ons die mag of die krag van liefde, wat totaal en al die teenoorgestelde is van die liefde vir mag. Dit wat Paulus in Filippense sê oor die naam van Jesus, was reeds deur God in die Ou Testament gesê in Jesaja 45 vers 23, as hy sê, by myself sweer ek, uit my mond gaan 'n belofte oor geregtigheid, en dit sal nie herroep word nie, voor my sal elke knie buig, elke tong sal plegtig verklaar. As ons na Jesus kyk, sien ons God. Ons sien die gesindheid van God in Jesus. En Paulus skryf hierdie in digvorm, want kuns, weet ons, is bedoel om waardeer te word. Nie om verduidelik te word nie. Die doel van kuns is om te aanskou en dit te geniet. En terwyl ons aanskou, impakteer dit ons en verander dit ons. Die Engels het so mooi waarheid wat sê, we become what we behold. Ek wil jou vandag nooi om opnuut Jesus te aanskou, om sy liefde te aanskou, sy gesindheid, sy hart vir die mens. En kom ons laat vandag toe dat die gesindheid van Christus ook ons gesindheid verander, om soos hy te wees.